Wet 7 seëningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 37. Jesus het jammer gevoel vir die skare sonder 'n herder. Dis my gebed en my wens vir ons vir vandag. Mag God ook eerstens ons oë open, sodat ons het kan raak sien, vir die skare sonder 'n herder. Mag ons ook die mense rondom ons se leemtes raak sien. En mag ons ook in plaas van oordeel in die harte, mag God ook daardie empatie vir die mense in ons harte uitstort. Ek het 'n paar jaar terug hierdie boek gelees, The Power of Prophetic Blessings. Ek het die boek indien jy dit wil leen. Ek glo ons elkeen het hierdie fenominale krag, hierdie superpower om kragtige blessings uit te spreek oor mense. Ek weet Tanya het nou onlangs op 'n profetiese skool gegaan waar lewende woord haar meer geleer het van hoe om profesie uit te spreek oor mense. Dit is my wens en my gebed vir ons elkeen. Net as ek na die seëningsvideo's begin gebruik het as my tool, mag ons elkeen ons eie unieke stem kry en mag God ons self leer hoe om seëninge uit te spreek. Heidiglik staan die span op ongeveer so 30 mense. Wat daarvan as ons elkeen 30 mense het wat daagliks, weekliks of maandeliks seën oor ons as span uitspreek? And I think to myself, what a wonderful world. 2 jaar terug het ek op die beste vakansie van my lewe gegaan tot op hede. Ek en al my DMB-maatjies het vir 'n week lank Ponta toe gegaan. My liefdestenk was nog nooit so vol gewees nie. Dit was 'n feeverhaal, dit was hemels gewees, dit was super perfek gewees. Elke klein detail van die vakansie, elke oomblik was wow gewees. Elke oomblik was kapot gewees. Ek het teruggekom met die nuwe Hebreëse woord, vernuwe is kadosh, energie, bron en lus vir die lewe. Lewe in oorvloed, net soos wat in Johannes 10 vers 10 beloof word. Dis my gebed en my wens en my seëning vir jou, vir ons. Mag ons God ons gereeld op sulke time-outs vat, om weer met 'n nuwe huppel in ons stap die lewe aan te pak. Een van my gunsteling next level gebede is om te bid vir ons nageslag. Dit is nou ons geestelike nageslag. Indien ons die reis voluit voltooi, sal ons almal op ons pad inspireer, motiveer en enable om ook hulle reis voluit te voltooi. Ek glo die ultimate teken van 'n seëning is dat as ons nageslag agtergelaat, wat ons ook so sterk hulle liggie laat skyn. Daar is hierdie vrou Ada in Genesis 4 wat 2 uitsonderlike kinders gehad het. Albei inventors en vandag se tyd sou hulle beide Nobelpryse gewen het. Dit is waarvoor ek bid, dat ons sulke Nobelprys nageslag agterlaat. Asaf was 'n worship leier in Dawid se tyd. Sy nageslag het vir 400 jaar na sy tyd nog steeds die worship gelei. Dit pas ook in by die seëning, Eksodus 20 vers 5 en 6. Ek wil daardie duisendste geslag tipe van seëning hê. Ek wil so devoted wees aan God dat hy vir my geestelik en fisies nageslag nog vir duisende geslagte na my sal seën. Kom ons maak dit meer prakties. Dit beteken dat ons het die potensiaal om met 'n prinses te praat wat 'n groter grondgebied te verower as Joyce Meyer, net omdat ons so 'n intieme verhouding het met God. So dit is werklik my wens en my seëning vir ons, die next level seëning. Mag ons nageslag getuig van ons intieme verhouding met God. Ek het hierdie volgende video van wat Martie vir my so geniet wat sy gestuur het. Mag ons elke dag ook sulke unieke maniere kry om iemand te laat glimlag, om hulle te laat spesiaal voel. Thank you.